Goeiedag, dis weer Corine wat met u gaan gesels en vandag kyk ons na die tweede gedeelte van die verskil tussen die statutêre heffing en die vrywillige bydrae. Soos jy sal onthou het ons in gedeelte 1 het ek gou-gou vir julle die oorsig gegee van hoe die rooi vleisstruktuur lyk in Suid-Afrika. Hoe die funksies lyk van die statutêre heffing en dan nou ook die rolspelers wat verantwoordelik is vir daardie spesifieke funksies. Goed, ek gaan vandag, laat ek net gou weer my skerm hier vir oopgooi. Daar is hy. Nou daar is 'n persepsie onder produsente dat as die statutêre heffing by hulle afgetrek word, daardie geld outomaties aan die RPO betaal sal word. So ek wil dit sommer begin deur daardie feit vir u te beklemtoon. Die statutêre heffingsfondse word nie aan die RPO oorbetaal nie. Dit word deur die rooi vleis heffingsadministrateur geïn en dit word dan volgens die besigheidsplanne aan al die rolspelers in die waardeketting uitbetaal. So, hier het ek vir u as 'n illustrasie tussen die verskil van die statutêre heffing en die vrywillige bydrae, het ek dan nou 'n afrekeningsstaat vir u opgewys. So ek gaan sommer hier inspring en vir verduidelik. Op die afrekeningsstaat sal u altyd sien, daar word die statutêre heffing dan nou aangedui. Die statutêre heffing uit die aard van die saak verskil mos nou tussen groot vee en klein vee. Dit verskil in terme van die bydrae wat die handel doen of die lewende hawe agente se kommissies daai tipe van doen. Maar op 'n produsent se afrekeningsstaat word die statutêre heffing dan nou baie duidelik aangedui. Dan in hierdie geval het hierdie spesifieke produsent toestemming gegee dat die RPO se vrywillige bydrae by hom afgetrek moet word. En dit word dan nou so aangedui. Hierdie bewoording is bietjie verkeerd want dis nie 'n heffing nie, dis 'n vrywillige bydrae. Maar u sal sien op hierdie afrekeningsstaat word dit duidelik aangedui die vrywillige bydrae. Nou die vrywillige bydrae beloop 0,15%. Nou as jy die som baie maklik wil maak, bedoel dit is R1.50 op R1.000 van totale omset verhandel. So op hierdie produsent se afrekeningsstaat word die statutêre heffing dan duidelik aangedui, sowel as die vrywillige bydrae. Ek wil dit weer eens beklemtoon. Die statutêre heffing word nie aan die RPO betaal nie, maar wel aan die RMLA. Goed. Kortliks, ek het nou die statutêre heffing en die vrywillige bydrae het ek in 2 kolomme gemaak. So, in die eerste plek is die statutêre heffing is 'n verpligte heffing wat ingestel is binne die raamwerk van die Nasionale Landboubemarkingswet. Die vrywillige bydrae daarteenoor is nie wetlik afdwingbaar nie. Met ander woorde, jy as produsent kan besluit of jy die vrywillige bydrae dan nou wil by jou laat aftrek. Tweedens, die produsent het geen keuse of hy die heffing wil betaal al dan nie. Jy word verplig in terme van die Landboubemarkingswet om dan nou hierdie statutêre heffing te betaal. Aan die ander kant, die vrywillige bydrae is absoluut die produsent se keuse of hy wil bydra. Kom ons noem dit om dit baie te vereenvoudig, om sy lidmaatskap dan nou by die RPO te verseker. Dan, die statutêre heffing word bestuur deur die rooi vleis heffingsadministrateur of die RMLA, wat 'n statutêre liggaam is binne die rooi vleisbedryfsforum. Daarteenoor die vrywillige bydraes word bestuur deur die provinsiale RPO in die provinsie waar dit ingesamel word deur die vennote van die RPO. Goed, 'n aansoek word ingedien by die Landboubemarkingsraad vir 'n statutêre heffing van toepassing op die hele rooi vleiswaardeketting en dit word gewoonlik vir 'n spesifieke periode aangevra en in hierdie geval is dit vir 4 jaar. Nou die vrywillige bydrae is vasgestel op 0,15% van totale omset verhandel en is slegs van toepassing op die RPO om sy dag tot dag uitgawes dan nou te diens.
Die vrywillige bydraestelsel was ingestel in 1995 toe die bemarkingsrade gedereguleer het en wat baie produsente nie weet nie, is dat die RPO in werklikheid baie ouer organisasie is. Ons is reeds daar in die vroeë 1980s gestig. So ons was al reeds in die tyd van die vleisraad daar en met die regulering in 95 toe die RPO as bedryfsorganisasie toe nou net baie meer na vore getree. Dan die statutêre heffing is 'n vaste heffing. Elke jaar gedurende November word die heffing met 'n sekere persentasie geeskaleer, maar daardie bedrag is 'n vaste bedrag vir daardie spesifieke finansiële jaar. Nou die vrywillige bydrae is 'n persentasieheffing. Soos ek reeds gesê, dis 0,15% of R1.50 op R1000. Sou die produsenteprys styg, dan sal die bydrae ook dienooreenkomstig styg. Of as die produsenteprys daal, dan sal hy dienooreenkomstig daal, maar dit is van 1995 af vasgestel op 0,15%. Dan die statutêre heffing word uitsluitlik vir daardie 6 funksies aangewend wat ek in die eerste video vir u gesê het. Net gou weer om jou geheue te verfris, dit gaan oor gebruikers gemoedsrus, verbruikersopvoeding, navorsing, bedryfsskakeling, transformasie en produksieontwikkeling. Aan die ander kant, die vrywillige bydraes binne 'n provinsie word aangewend vir spesifieke projekte wat in daardie provinsie dan nou geloods word. Dit kan wees radio of TV onderhoud, dit kan wees inligtingsdae of kongresse, of die administratiewe kantoor, of byvoorbeeld om die sigbaarheid van die RPO te verhoog in terme van nasionale braaidag. So, dit is baie belangrik om daarop te let, dat statutêre heffingsfondse nie aangewend mag word vir enige organisatoriese uitgawes nie. Met ander woorde, kantoorhuur mag nie daar uitbetaal word nie, of salarisse van personeel of kongresuitgawes. Statutêre fondse mag nie daarvoor aangewend word nie. Inteendeel, daardie dienste, salarisse, aankoop van bedryfsbates, kantoorhuur, moet gefinansier word deur die RPO se vrywillige befondsingsskema. Dan baie belangrik, en dit is ook 'n persepsie wat op grondvlak gehuldig word, en dit is dat geen inkomste uit die statutêre heffing na die regering toe gaan nie. Met ander woorde, daai fondse word nie opgeneem deur tesourie nie. Dit word gekollekteer deur die RMLA, wat 'n statutêre liggaam van die Rooivleisbedryfsforum is. So, die enigste inspraak wat die regering het in terme van die statutêre heffing, is die handtekening van die minister as die aansoek om die statutêre heffing deur die Nasionale Landboubemarkingsraad goedgekeur is. So, die inkomste uit vrywillige bydraes word vir spesifieke projekte aangewend, soos ek dit reeds genoem het, en dan word hierdie vrywillige fondse uiteraard deur vennote van die RPO dan vir ons ingesamel. Goed, ek hoop ek kon daar 'n bietjie meer lig vir u werp op die verskil tussen die statutêre heffing en die RPO se vrywillige befondsingsskema. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om rooivleisprodusente dan uit te nooi om deel te raak van die RPO. U kan skakel met die provinsiale RPO in die betrokke provinsie. En dan wil ek jou ook uitnooi om ons webruimte www.rpo.co.za te besoek, waar ons verskeie markinligting vir u dan nou oplaai. Die RPO het ook verskeie sosiale media platforms, en dan as u bereid of as u wil, kan ons u ook oplaai op die RPO se WhatsApp groups. U kan wat dit aanbetref dan nou ook skakel met u provinsiale RPO kantoor. Dit was my werklik 'n besonderse voorreg om op hierdie wyse dan met u te kon praat en u die verskil te wys tussen die RPO vrywillige befondsingsskema en die statutêre heffing. En ek nooi rooivleisprodusente uit
Raak deel van die oplossing in die rooi vleisbedryf. Lekker boer en bly veilig. Baie dankie.